Donderdagoggend, 25 September, lekker om u te groet in die mooie naam van ons Here Jesus Christus. Jong mense, kinders, oupas, oumas, mamas, papas, studente, ons is steeds besig met die woordjie selfbeheersing en die tema oorhoofs innerlike genesing. Nou kom ons help mekaar net bietjie met wat beteken die vrug van die Gees en onder andere selfbeheersing in die vrug van die Gees, nê? Die Bybel leer ons dat die Heilige Gees die vrug van selfbeheersing in ons dra. Ons kan dus in gebed daarvoor vra. Die fout wat ons egter maak is om te dink dat die Heilige Gees dit aan ons gee as 'n geskenk. Ons bid daarvoor en dan sit ons net terug en ons wag dat ons dit ontvang. Terwyl ons byvoorbeeld besig is met 'n woede uitbarsting of dalk om by 'n partytjie heeltemal te veel te drink, wag ons nou dat die Here vir ons hierdie selfbeheersing uit die hemel uit moet stuur en dat ons dadelik kan sê, nee, ek stop dit nou. Of ek stop waarmee ek nou besig is. Maar dit werk natuurlik nie so nie. U weet dit werk nie so nie. Kinders, julle weet dit werk nie so nie. Ek weet dit werk nie so nie. Maar hoe werk dit dan? Dit is soos 'n vrug aan 'n boom. As 'n blommetjie, 'n bloeisel aan die boom begin en tot dan 'n vrug ontwikkel, van die tyd. So laat die Heilige Gees dan ook 'n bloeiseltjie, 'n blommetjie in jou ontkiem. En mettertyd groei dit tot 'n vrug van selfbeheersing. Ek en jy het dus die verantwoordelikheid om hierdie blommetjie, hierdie bloeisel te laat ontwikkel. Ons moet selfbeheer toepas en oefen, sodat dit kan sterker word in ons. En die enigste manier is, om in 'n verhouding met die Here Jesus te wees. Om jou hand by die Here Jesus se hand in te druk en te sê, Here help, hou vas. Dis eers maar net 'n ou bloeiseltjie, wat opgepas moet word. Iets baie begeerliks en kosbaar. Maar, soos wat jy jou hand in die hand van die Here hou, begin hierdie begeerlikheid wat jy het na selfbeheersing op die mooiste van maniere ontkiem en dit groei tot 'n vrug. 'n Vrug wat jy oor absoluut in verstomming sal staan. 'n Vrug wat maak dat jy slaggate, versoekings in hierdie lewe kan vermy. Ag, en dit bid ons vir mekaar. Dit hoop ons vir mekaar. En mag dit in jou lewe ook so wees. Mag die Here deur sy Gees die bloeisel in jou ontwikkel en laat ontkiem. Mag jy dan toelaat met 'n wilskeuse en besluit dat hierdie bloeisel met alles in jou sal groei tot 'n vrug. Ek bid dit saam met jou vir die kerk van die Here. Amen.